vandag met ons pastor is, evangeliste Jakins, hier sondag skool, julle is gegroet in hierdie wonderlike koning Jesus se naam. Jy weet, ek het vanmiddag 'n kort boodskap om vir julle te gee wat die Here op my hart sit. Weet as die doodsdag aanbreek, dan sit ons nie meer voor ons se deure nie. Dis ons nie skierig wat daar aangaan. Maar Fisantekraal se mamas, ek wil vir julle vertel, ons moet klaar kry. Ons moet klaar kry. Los is dis oor iets soos ter dorie se besigheid af en kom maak vriendskap met koning Jesus. Daar is net een plek vir ons. Jene. Ek sien as daar hierdie groot kus staan, alle die vrouwe nie gegroet nie, alle sê nie vir my gewijf nie, sy staan ook daar. Halleluja! En dit is wat die Here vanmiddag op my hart lê. Moet nie rondom jou kyk nie, halleluja! Want hulle is ook daar. Maar kom ons dien die Here met blydskap. Kom ons eer die Here. Kom ons loof die Here. En kom ons aanbid die wonderlike Here. Want die Here het vir ons deurgekom. Hy is nog altyd in staat om vir die goeie dinge deur te kom. Ek verstaan nie hoekom sê die vrouens hulle kry swaar. En hulle het nie suiker nie. En hulle het nie brood nie. En hulle het nie kos nie. Halleluja. Kom na koning Jesus toe. Los die ander sake af. Ai, is nie joune nie man. Ken vriendskap met die Here. Yes.